Dis vir my groot voorreg om weer saam met jou te kuier in hierdie tyd, so in die laaste week van Maart maand voor Goeie Vrydag. En ek wil graag uit die woord van die Here uit Lukas 22 vir jou vandag 'n gedeelte saam lees. So dis uit die boodskap vertaling. Hy sê 22 vers 19. Toe vat Jesus die brood, sê vir God dankie daarvoor, breek dit in stukke en gee dit vir sy dissipels. Vat dit en eet, sê hy. Dit is my liggaam, dink elke keer aan my, as julle saam hierdie brood breek en eet. Onthou dan dat ek my lewe vir julle geoffer het. Besef jy regtig wat Vrydag gebeur het? Dis so asof Christus weet, dis nou geen omdraai plek meer nie. Ek volg in dit wat die Vader van my gevra het en ek gaan deur, want ek wil hierdie volle prys betaal vir 'n wêreld wat ek lief het, vir my en vir jou. In hierdie groot dag en hierdie skrif word so gereeld by Nagmaal gebruik. Elke keer word ons net herinner om aan Christus te dink. Om te herinner om te dink aan die prys wat hy vir my en jou betaal het. En hierdie ding, om daarin te kan leef, om te besef, it's paid in full. Alles is uitgesorteer deur Christus. En ek en jy kan in die aanvaarding van sy liefde leef, want hy het die volle prys vir my en vir jou betaal. Dink bietjie vandag daaroor. Gaan leef daarin en leef in die oorwinning wat Christus vir jou kom bewerkstellig het en vir my. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U bereid was. Dankie dat U ons so lief gehad het. Dankie vir dit wat U vir ons gedoen het. Ons eer U in Jesus naam. Gaan geniet jou dag verder en onthou om aan hierdie gedagte te dink vir die prys wat Christus vir jou betaal het. Ek sien jou weer môre.